Die laaste een, die sewende een, sien baie mense nie eers deel van die wapenrusting nie, maar dit is so deel van die wapenrusting as al die ander. En dit sê hy vir ons in vers 18, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees. Gebed. Gebed is ook 'n baie belangrike deel. Hy sê vir ons in Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord hom, soos ons al gelees het, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy is die weg en die waarheid. Ons kan in gebed na Jesus toe gaan. Maak nie saak wat jou behoefte is nie. Maak nie saak wat die vyand jou pad langs bring nie. Ons kan dit na die Here toe bring. Hier sê hy, maar ons moet ook bid vir mekaar. Ons moet ons broers met alle gebed en smeking vir ons broers ook bid. Ons moet nie net vir onsself bid nie. En ek wil julle bemoedig. Take it to the Lord in prayer, wanneer jy 'n behoefte het. Wanneer jy iets nodig het, gaan in gebed. John Staan sing 'n ou liedjie, Royal Telephone. Is 'n royal telefoon, gebed is 'n direkte lyn na God toe. En wanneer ons hierdie in gebed na die Here toe gaan, dan kan ons die duiwel weerstaan. Ja, Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Ons kan in gebed die duiwel weerstaan. Ons kan in gebed oorwinning neem oor elke las en elke behoefte en elke omstandighede.